Welkom by vandag se luistermeditasie. Dit is Woensdag, 28 Mei 2025. Die teksgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Psalm 93 uit die 2020 vertaling. Oor gebed skryf Ferdinand Duis die volgende woorde. Gebed hoef nie woorde te hê nie. Gebed kan woordeloos opkom uit die hart wat kan wonder en verwonder. Verwondering kan die plek inneem van dorheid en verveling. Ons kan weer oomblikke van gebed beleef, al is daar geen woorde voor nie. Die besef van die teenwoordigheid van God en die ontwaking van ons verwondering is 'n antwoord op God se teenwoordigheid. Dis 'n oomblik voor God. Ek nooi jou nou om tuis te kom in hierdie oomblik voor God. Maak jou gemaklik daar waar jy sit, voete op die aarde, handpalms na bo. Jy sou 'n kers kon aansteek wat jou help om tuis te kom in hierdie oomblik. En wees dan stil voor hom. Psalm 93 uit die 2020 vertaling. Die Here regeer. Hy is met majesteit beklee. Die Here beklee hom. Met krag omgord hy hom. Ja, die wêreld staan vas, dit wankel nie. U troon staan vas van vroeg af. U is van ewigheid af. Seestrome het hulle verhef, Here. Seestrome het hulle stem verhef. Seestrome verhef hulle golfslag. Magtiger as die gedreun van baie waters, as die branders van die see, is die Here. Magtig in die hoogte. U bepalings is baie betroubaar. Vir u huis is heiligheid gepas, Here, tot in lengte van dae. The Lord reigns. He is clothed with majesty. The Lord is clothed. He has girded himself with strength. Surely the world is established, so that it cannot be moved. Your throne is established from old. You are from everlasting. The floods have lifted up, O Lord. The floods have lifted up their voice. The floods lifted up their waves. The Lord on high is mightier than the noise of many waters, than the mighty waves of the sea. Your testimonies are very sure. Holiness adorns your house, O Lord, forever. Gebed as lewensliturgie. So skryf Ferdinand Duis oor gebed. Gebed in die alledaagse, gebed
in die lengte van dae. Omdat God nie net God van die gapings is nie, maar 'n God wat elke dag in alles by my is, in my huis, of op pad, of wanneer ek gaan lê, of wanneer ek opstaan, is my lewe een groot erediens. En my gebede vorm deel van die orde van die erediens, deel van my lewensliturgie. Sy boekie oor gebed is getiteld Tussen angs en sekerheid. Psalm 93 sou getiteld kan wees Tussen vastigheid en vrees, tussen hemel en aarde, tussen die onwankelbare en die vloeibare, tussen die berge en die branders, tussen die geloofsoortuiging en die twyfel, tussen jou huis en die pad. Maar God is nie tussenin te vind nie. Nee, lank voor die vaste fondasies van die aarde is die Here. En magtiger as die branders, hoër as die golwe, is die Here. In en deur alles is die Here baie betroubaar. Tot in lengte van dae. Die Here regeer. Hy is met majesteit bekleed. Die Here bekleed hom met krag. Omgord hy hom. Ja, die wêreld staan vas. Dit wankel nie. U troon staan vas van vroeg af. U is van ewigheid af. Seestrome het hulle verhef, Here. Seestrome het hulle stem verhef. Seestrome verhef hulle golfslag. Magtiger as die gedreun van baie waters. As die branders van die see, is die Here magtig in die hoogte. U bepalings is baie betroubaar. Vir u huis is heiligheid gepas, Here, tot in lengte van dae. In jou lewensliturgie is daar dinge waaroor jy baie seker voel. Goed wat nie sommer wankel of gou verander nie. Laat hierdie dinge in jou lewe dan ook 'n uitnodiging wees om dieper te dink oor God se betroubaarheid. Maar hoe lank al God deel is van jou storie. En dat God die konstante is. En al die veranderlikes wat in jou lewe uitspeel. Die seestrome wat hulle stem verhef en in allerlei rigtings jou lewe inneem. Ook dit raak 'n getuienis vir God. Hoog bo die chaos, hoog bo die donker water, soveel sterker is die Here. Wat tussen hierdie twee kontrasterende metafore eindig die psalmdigter dan met hierdie diep belydenis.
dat die Here se weë, sy wette, sy bepalings, dit is waarin die betroubaarheid lê. Dit nooi ons om tuis te kom en met heiligheid te leef. Elke dag van ons lewe, sonder ophou. Ek sluit af met die eerste gedeelte uit Toseus se Psalm 8. Daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand, o Heer, of wilde waterweë, geen hemelsfeer in die oneindigheid, of orals blink U naam en majesteit. Amen.